Goeiedag en weer eens welkom bij Insig. Ons is weer baie blij om in die sitkamers te kan wees. Ons is baie blij dat ons weer samen die kan kuier en ons is baie blij dat ons allemaal nog gezond is en dat ons nog uitgespaard het en dat die Heere nog een week samen met ons was. Dus wonderlijk, ons het laatste week een bykie gestudeer oor die verbond van, kan jullie nog onthou? Van Noach, ja. Nee? Noach, die verbond van die Heere wat hom aangegaan het en dan die verbond van die reënboog. Nou, vanavond sy thema is die Heere se ewige verbond waarna ons gaan kyk. Maar voor ons een beetje gaan kyk na hierdie ewige verbond, gaan ek vir hom vra om vir ons net een openingsgebed te doen. Kom ons bid saam. Liefdevolle Heere, baie dankie vir die voorreg om weer u woord te kan oopmaak en te kan vra dat u vir ons sal lei in insig en in kennis. En Heere, want ons waag nie om deur u woord te werk as u Heilige Gees die vir ons leiding gee nie. Vader, baie dankie dat ons nog in absolute vryheid hierdie woord kan oopmaak en saam kan studeer. En dankie Heere dat ons kan vra dat ons luisteraar saam met ons 'n geweldige seën van u af sal ontvang. Ons vra dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Nou, as ek die woord reg gebruik, weer, Ronay, jylle moet my nou help, die vier letters wat ons kry, word die tetragrammaton genoem. Amper val ek oor my woorde. Dit is die vier letters wat ons ken as Yahweh. Ons ken dit as die persoonlike naam van God. Nou, wat kan jy ons een bykie daarvan vertel? Vertel ons een bykie meer. Wel, het is interessant as jy nou na die ou King James en die nieuwe King James kyk, dan vertaal hulle die woord Yahweh, die naam Yahweh, vertaal hulle as Heere in daar die twee vertalings. En in daar die twee vertalings is het oor die 6800 keer wat daar die naam dan nou die vertaling as Heere gebruik word, vir die wat nou lief is vir statistieke. En dit is nou soos die Afrikaans, wat ons kom, wat dit nou Heere is, alles met hoofletterkies. Alles, wanneer hy volledig... Dit is nie Heere met die hoofletter en klein letter. Nee, dit is wanneer die volledige vier hoofletters dan nou geskryf word, dit is dan nou in ons, soos hy kom uit die Hebreeuwse geskrifte uit, nee, ons moet dit nou reg verstaan. Dit is die naam waarmee God homself die eerste keer voorgestel het aan die mens, aan een mens, kan ek het so stel. En ons kry dit natuurlijk in Exodus 3 vers 14, waar hy homself voorstel aan die mens, en dan kry ons natuurlijk ook daar die betekenis van die woord Yahweh, en waarvoor dit gebruik is. Nou, Exodus 3 vers 14, en God sê vir Moses, ek is wat ek is. Ook sê hy, so moet jy die kinders van Israel antwoord. Ek is, het my na julle gestuur. So dit is die eerste keer dat God self hom bekend gestel het aan 'n mens. En dit is die woorde wat hy dan gebruik het. Tekenis van die naam, Yahweh. Ek is. Dit is vir my so 'n fantastiese beskrywing. My vier kinders, ons vier kinders, sy name het elkeen een betekenis, en ek bedoel, ons is toch so trots op ons name, om te weet, my name het een specifieke betekenis, nee? So ons vier kinders sy name het ook allemaal een specifieke betekenis, aan my huis hang so'n mooi rampie vir elkeen met sy naam in sy geboortedatum, maar ook die betekenis van hulle name. Maar God sy naam, Yahweh, beteken, daar is geen beskrywing vir my nie. Daar's niks waarmee jy my kan vergelyk nie. Daar's nie 'n manier hoe jy my kan gaan teken of skets vir iemand anders nie. Want ek is wie ek is. Die Skepper God, die een aan wie alle eer moet toekom. En daarmee moet jy vrede maak. Ek het nogal 'n redelike issue met wanneer mense kom en hulle wil die godheid ontleed. Vir wat? Jy sal hom ontmoet die dag wanneer die Heere, wanneer ons in die hemel is. Hoekom wil jy die vreselike ontleding doen? Die Heere het gesê, ek is wie ek is. Jy het niks op hierdie aarde waarmee jy hom kan vergelyk nie. Daar is niks soos hy nie.
So maak vrede met die concept en met die waarheid en aanvaar dit so en sien uit daarna dan die dag wanneer jy vir hom van aangesig ja, ek wil amper sê as ons die Here kan beskryf nou dan is dit nie, excuse toch, die alfa en die omega van sy beskrywing nie. Daar sal altyd nog meer wees. Precies, daar sal altyd nog meer wees. Daar sal altyd nog iets het om te leer. Ja. Precies, ja. Precies. So, dit is een van die name, dit is die Yahweh na ons, wat na ons kyk. En dan is daar een ander naam wat ook gebruik word voor. Wanneer ons na die naam kyk, dan kyk ons bijvoorbeeld, ek weet as baie mense, ek het nou dat ek een liedje gehoor, wat hulle so al die verskillende name begin opnoem, ons kan erg nie na al die name kyk vanavond nie. Maar die volgende een wanneer ons kyk is bijvoorbeeld El Shaddai. Ja. Dit is vir die Hebreeuwse woord, is dit meer sag op die woord. En hierdie woord, El Shaddai, ek het nogal baie van hom gehoor, want dit is soos, hy word in die context gebruik meer as een beskrywing vir God, as ek het so kan stel, om hom te probeer beskryf. Ja, so dit is een van sy beskrywings. Dit is een van sy beskrywings, as so baie, maar dit is nou een van die beskrywings wat hulle probeer gebruik, en ons kan hom kry, wat eerste keer gebruik was in Genesis 17 vers 1. Die Afrikaanse vertaling lees hom eigenlijk vir my so mooi, want het sê, toe Abraham 99 jaar oud was, het die Here aan Abraham verskyn en vir hom gesê, ek is God, die Almagtige. En die gehoorkie, die Almagtige, is, ek is God, die Almagtige, dis El Shaddai. Leef voort en wees onberispelik. En hierdie gedeeltekie, hierdie woord wat God moet beskryf, ons kan weet, El beteken God, dis hoe hulle God sy naam genoem het, so dis El is God, en dan Shaddai, en daar is om, is interessant, as jy bykie gaan en die woord begin opsoek, dan is daar nie eintlik een beskrywing wat om kan, en die beskrywing wat die naaste kom aan dit is die almachtige God, en om hom te beskryf, so hier die woord El Shaddai beteken dan God die Almagtige. So daar is een grootheid daarin. Is een grootheid. Dit kyk na God in sy geheel. Hy wat niks voor hom onmoontlik is nie. En dit is vir my baie mooi in die verbond wat ons my bietjie gaan leer in Abraham. En hoekom het die Here hierdie woord so vir Abraham gesê? Want die verbond wat hy nou met Abraham gaan sluit is... Gaan verg dat daar moet die almagtiges moet daarby betrokke wees. Ja, met ander woorde, excuse, as ek nou vinnig die twee kan saamvat, het sê ons begin by Yahweh, ek is. Nou het hulle dat nie altemaal verstaan, wat is ek is, want ons kan dit nie beskryf nie, nou gaan dit oor, nou kom die Here en hy toon hom aan Abraham en hy sê vir hom, ek is, El Shaddai, die God wat almagtig is. Dit is een wonderlijke beskrywing van die God wat almagtig is. Heeltemal. Is daar nog iets wat jy daar vir ons wil bysit by die El Shaddai? Nee, ek dink as ons kan kyk, hy identificeer hom op 'n paar plekke in die Bybel na El Shaddai, soos Genesis 35 vers 9 tot 11, en dan ook in Job 40, en ons weet, Job het definitief die almagtige God gehad en nodig gehad deur die moeilike dinge wat hy deur is. Maar elke keer, dan is het, hy beskryf hom God die Almagtige en dan doen hy ietsie half onmoontlik. En elke keer wys hy sy absolute krag in dit. En dis hoekom as ons hierdie woordjie gebruik of hierdie vir hom God een betekenis vir God te gee, is dit net een manier hoe God homself aan ons probeer verduidelik en beskryf dat ons meer idee kan hê wie en wat hy is. Ek dink die probleem wat ons het is dat ek wonder of ons regtig die konsep het werklik waar al gaan sit het en by onsself gewonder het besef ek wie ek dien. Ja. Het ek enigszins 'n konsep van wie ek my knie voorbuig? Want jy weet, die grootheid van God voel vir my baie groot wanneer ek in die kerk is.
Vooral wanneer ons als een gemeente saam op ons knie gaan, saam bid, saam aanbidding doen, selfs in ons tyd wat ons sing, wat ons preke luister en ons woord saam studeer, daar is een coöperatieve focus op die almag van God. Daar is het makkelijk om te concentreren op die grootheid van God. Maar wanneer ek maandag morgen terug gaan werk, en ek kan nou weer met die regte wereld te doen, is een mens so makkelijk toch geneig om skielik die concept van El Shaddai een bietjie te vergeet. Die almag van die Here wat beheer het en alles sien en oor alles sy hand hou, verdwijn in die uitdagings wat ons ervaar van die, mag ek maar sê, die regte wereld, die normale wereld, daar waar bose mense rondloop. Die ding is, as ek nou kyk, hy identificeer homself hier so, en ook in Genesis 35, en dis nou, hy voort hy verbond met Jakob sluit, hy identificeer homself so, sê, is nie net enige God met wie, en wie eens, God het hom genader, so God het Abraham genader hier so, God het Jakob genader in Genesis 35, en hy identificeer ons al, oor, hy is nie die enige God nie, God die Almachtige. Soos die selfde, ons het al gesien, God het Adam en Eva genader, God het Noach genader, hier kom God na Abraham toe, sien, as jy 35 sien, en sê, en God het na Jakob toe gekom, so sien, elke keer, God kom eerst en hy sê, ek is die God. Nou, wanneer ons... Sies, dit net is, bly allemaal qua dieselfde familielijn. Dis asof die Here moes kort daar die familielijn herinner. Hoor jy onthou, ek is hier. Hoor jy onthou, my verbond staan nog. Hoor jy onthou, jylle is gekies vir hierdie prachtige taak. Moet nie vergeet waarvoor jylle geroep is nie. Dit is een constante herinnering daaraan, dat die nageslagte nie moet vergeet, wie die Almachtige is, die sy naam hulle aanroep. Maar elke keer, dit lyk vir my, as ek nou dit reg het, as ons hier kom, by El Shaddai, by voorbeeld, dan kom die Here en sê, ek is die Almachtige. En dan kan jy weet, daar gaan nou iets gebeur. Want, hoekom sê hy nou vir Abraham, hy is die Almachtige? Hoekom sê hy vir Jakob, hy is die Almachtige? Want, hulle moet nou begin besef, hoor die volgende woorde wat gaan uitkom, is iets wat onmoontlik is, wat nou volgende gaan gebeur. Excuse, en dan sommer vir sê, dit wat jy die voorbeeld gegeef van Job, wat in Jobse geval gebeur het, in Job 40, is waar God hom voorstel as die Almachtige, so dat hy vir Job op sy plek omsit, omdat Job getwyfel het. Maar die opskrif van daar die hoofdstuk is ook, Jok het die regverdigheid van God in twyfel getrek. So sê die Here, hoor, ek is die Almachtige. Ja, en dan die Here vir hom sê, nou kom jy en dan kom regeer jy hierdie wereld. Jy kan beter doen as ek. Kom jy en kom regeer. So die oomblik wanneer hy sy heerskappy wil bevestig aan die mens, is wanneer hy homself op so'n manier voorstel, het sy Yahweh, ek is, of El Shaddai, ek is die Almachtige. Kom ons lees gauw, want jy het net nou 17 vers 1 gelees, kom ons lees net aan. Ons gaan na vers 2 toe, want hy sê, ek is God die Almachtige, wandel voor my aangesig, dan sal jy opreg wees. Vers 2, en ek wil my verbond, wie sy verbond? Sy verbond. Die Here se verbond, nee. Sluit tussen my en jou, en jou buitengewoon vermeerder. Nou, hier is die eerste ding wat is, ek Abraham was, so ek gesê, hier ook, okay, maar ek het nog geen nageslag nie, ek het nog geen nageslag nie, ek is hoe oud al? Ek wil nog Noach nie, maar die selle gefrontreere, vir hom en sy vrou, en die drie sientjies, die drie dochterkies, die drie vrouwens sê, gaan vervul die aarde, hoe moet ek dit reg? Selfs vir Adam en Eva, gaan vermeerder en vul die aarde, jy weet dat, het is nog steeds net so groot opdracht gewees. En ons sien hier, Abraham het nie, soos ek nou gemaakt, in my gezicht getrek, vers 3 sien, is toeval Abraham op sy aangezicht, en God het met hom gesprek en gesê,
wat mij aangaat. Kijk, mijn verbond is met jou. En jij zal die vader van een menigte van naties worden. Nou wil ik weer eens zeggen, ik noem ze anders een geval, maar ik was ook hier onder op mijn achtste gezet. Ja, maar ik heb nog niet eens een kind nie. Hoe gaan ik een menigte van naties worden? Vers 5 sê, daarom sal hulle jou nie meer Abram noem nie, maar jou naam sal Abraham wees, want ek maak jou een vader van een menigte van nasies. En hier sien ons dat, die Here kom en hy sê, hoor, dis nie net een vinnige naamsverandering wat ek vir jou gee nie. Die naamsverandering kom met een belofte. Belofte, ja. Jy was die vader wat verhewe was, allemaal het hy opgekyk, ja, as Abram. Maar nou gaan jy die vader van een menigte word. Iets wat die mense nie sien kan gebeur nie, dit kan God die Almachtige doen. En diezelfde sien ons, wat ons net toe gesien het met Genesis 35 met Jacob. Die Here kom en sê, hy gaan Jacob sy naam verander, van Jacob na Israel, van skelmagtige bakse bedrieger, tot die een wat God dien. Ek kan jou karakter verander, want ek is Almachtig. As ons een beetje kyk, kom ons kyk daar na Genesis 32 vanaf vers 24. Genesis 32, ek wil nie al die gedeeltes daar lees nie. Genesis 32 vanaf vers 24. Sikker ek nou 32 vanaf vers 24, en het sê daarvan ons sal begin lees, maar Jacob het alleen achtergeblei en een man het met hom geworstel tot dagbreek toe. Nou sien hier, dit is toe Jacob by die Jabok met die Here geworstel het. En het aan die Here vasgehou en die Here het hier Jacob se ja, amper wil ek sê sy geskiedenis, sy levensloop wat hy gehad het, verander. En iemand wat weg moes gehardloop het. En dit is hier waar die naamsverandering op plaasgevind het. En die Here sê, ek is Almagtig genoeg om jou te verander. Net so is die Here Almagtig genoeg om daar waar ek my vandag bevind, in wat sy situasie is, is hy magtig genoeg om my daar uit te haal en my lewensomstandighede te verander. Maar die groot vraag is, die groot vraag vir elkeen van ons is, is ons bereid om soos Abraham, om soos Jacob te aanvaar, dat dit God die Almagtige is wat met ons praat, en dat hy weet wat hy doen? Ek wil 'n ander vraag daarby bysit. Vir elkeen van hierdie manne van wie die Here geroep het, en soos ook dan natuurlijk in die geval van Abraham en van Jacob, wat sy naam het al verander was, al hierdie manne is geroep tot diens. Hulle is uit die omstandighede uitgelig en in ander omstandighede geplaas, nie vir hulle eie beswil nie, maar vir God se werk en vir die belofte van die verbond wat moes voortgaan. Daar het 'n plig gelê binne in elkeen van hierdie roeping. Hulle moes getuienisse wees van hierdie God wat homself Almagtig genoem. Kan ek so ver gaan om te sê, jy kan nie die Here vra, lig my uit my moeilike omstandighede uit, maar jy is nie bereid om soos Noag bome te begin afkap en 'n ark te bou waar niemand gaan glo wat jy doen is nood, of soos Abraham sy goed te vat en te trek weg van sy familie af, weg in 'n rigting in om sy gesin, sy geloof suiwer te hou nie, of soos Jacob terug te gaan na sy familie toe, waar hy werkelijk waar oortuig was, hier gaan hy die dood kry. En die Here te vertrou met die pad wat hy met hom loop nie. So met die gevolg is, as ek die dag vir die Here vra, haal vir my uit my omstandighede uit, gaan ek moet verwag dat die verbond wat die Here gesluit het met ons voorgeslagte tot terug tot en met Noag, kan ons nou maar so sê, is op my van toepassing. Wat is dit wat die Here van my verwag? Waar moet my lewe en watter rigting moet hy? En ek het nie gesê om nou predikant te word nie. Maar my omstandighede waar ek wil hê die Here moet vir my uitlig, moet vir my 'n lewensverandering en 'n nuwe standaard in my lewe inbring, wat tot verheerliking
van die Almachtige sal getuig. Ja, met alle woorde, wanneer die Heere sê, hy verander jou, dan moet jy weer daar gaan iets gebeur, en daar is iets van jou kant af moet kom. Nou, die teendeel is ook daarom, baie keer noem mense ons sekere dinge. Ja. Hulle geef vir ons sekere naam, of het nou een bynaam is, of wat ook al die geval mag wees. Of, selfs, jy weet, hulle noem jou iets anders. En in die Bybel sien ons, dat daar is manne wat sy name verander is. Ons weet bijvoorbeeld, as ons nou vinnig kyk, na die een wat ons in Daniel kry. Ons ken die profeet Daniel, maar ons weet, dit was Daniel, Hanania, Misael, en Azaria. En een koning, Heidense koning, wat Nebukadneser was, is nie El Shaddai nie, het hulle name probeer verander, maar hy kon nie hulle karakters verander. En dit is waar die verskil in kom. Mense kan ons noem wat hulle wil. Ja. Beteken nie, hulle verander ons nie. Maar wanneer God met ons praat, ja, dan kan hy ons verander, wanneer hy ons geroep het. Jy wil sê, Nebukadneser het 4 Joodse seuns gevat, en hulle Babyloniërs probeer maak deur hulle name te verander. Hy wou Babylon in hulle inbring, hy kon dit nie reg kry nie. Maar die ander kant is ook weer waar. As my reputasie getuig van Babylon, kan die Here my nie daar uithaal en 'n hemelse naam gee. Of ek kan myself 'n hemelse naam gee, dink Babylon gaan uitgaan nie. Ek moet my hemelse naam, ek noem dit nou maar 'n hemelse naam, kom ek noem dit 'n regverdigheidsnaam. My regverdigheidsnaam kan ek kry wanneer ek Babylon nie in my inbring nie. Ja. Die wereld kan hoe hard probeer om Babylon in my in te druk. As ek bly staan by wat reg is, kan hulle my naam wat maak. Hulle kan vir my nou enige titeltjie daar aanland. As ek nie wegtree van God af nie, sal my reputasie as 'n kind van die Here nooit geskaad word. Amen, amen. So nou gaan ons aan. Nou kyk ons, en sien ons, okay, maar ons het nou gekyk, en die Heere het nou een verbond aangegaan, en het begin, en het gesê, dit is een eeuwige verbond. So die Heere het nou een verbond aangegaan met Abraham, en ons sien die verbond tussen Genesis hoofstuk 12. Wat sy elemente, kom daar alles uit die verbond uit, in Genesis hoofstuk 12, na die eerste 4 verse van hoofstuk 12. So hierdie 4 verse, en ek dink het gaan goed is dat ons nou net lees, want hierdie, dit is die hoofie in my Bybel sê, roeping van Abraham. Onthou, Abraham. Nog nie Abraham nie. Abraham, ja. Net Abraham. Die roeping van Abraham, en dit is my eintlik mooi hierdie paar versies, het lees soos volg. Die Here het vir Abraham gesê, gaan weg uit jou land, weg van jou familie, en jou ouwe huis, na die land, wat ek jou sal wys. Ek sal jou groot nasie maak, ek sal jou seën en jou naam groot maak, sodat jy 'n seën sal wees. Ek sal julle seën wat jou seën, vir wie jou verwens, sal ek vervloek, en deur jou sal al die groot families van die aarde geseend wees. Nou, hierdie is baie interessant, want daar is drie elemente wat uitkom. Die eerste ene is, God nader die mens. Ons weet, in elk een van hierdie roepings het God genader. God nader en identifiseer homself. En hierso praat die Here met Adam en hy gee vir hom 'n roeping. Dit is my, sy verantwoordelikheid, sal ek nou maar sê. En in hierdie opstadie van Abraham was het, gaan weg van die land wat jy ken. Gaan weg van jou ouwe huis, gaan weg van jou land. En ons weet, want dit is eintlik tot sy hele erfporsie, want sy pa het nog gelewe, hy moes wegtrek selfs van die area af wat hy van sy pa sou erf. So alles wat hy geken het, as ek het so kan sê, van sy toekoms af, yes, wat hy kon gesien het in sy menslike, die was hy wegbeweeg, sy plaas, wie, wat sy levens hout sou wees, nou moet hy weggaan na die onbekende, wat hy nie weet wat voorlê nie. En die Here sê vir hom, gaan weg uit hierdie land uit. En dan sê hy vir hom, en hy gee vir hom die belofte. En die belofte is, hy sal hom seën, hom groot maak. En ons het nou net vroeër in
Genesis, die vorige keer het ons gelees van wat gebeur het, en Here het die verbond weer bevestig, waar hy hom groot gaan maak, waar hy sy familie gaan vermeerder. Wat vir my baie mooi is, elkeen van hierdie verbond sê vir hom, God initieer die verbond. Dis my verbond. En hy sê ook, hy identificeer het in, so wees as jy bykie in Genesis lees, dan sê hy dat, verder lees, dan sê hy, dat jylle weet dat ek God is. Ja. Dit is sy verbond, met sy mense gedoen, tot hulle voordeel, op die einde van die dag, dat hulle kan beter wees, groter word, sterk kan word, maar daar was net een dingetjie wat vereis was, en dit was gehoorsaamheid. So dat is die elemente, wat kom die elemente is, die Here kom na ons toe, yes. Hy beloof vir jou iets, yeah. En dan verwag hy van jou iets ook, yeah. Uit sy verbond, uit gehoorsaamheid. Dis baie mooi om daarna te kyk en dat ons kan sien dat die Here kom en hy stel nie net 'n paar reëls op nie, maar hy geef jou ook 'n seëning in daai reëls. Maar hier was 'n verbond wat die Here met Abraham gesluit het. Ja, ek dink daar se wat nou van daar se vraag, wat het dit met my te doen? Ja. Het enigszins van hierdie verbonde enigszins op my nog van toepassing, en ek wil sê, daar is baie opsig dat ek dan vir Paulus so bitter dankbaar is, weet ek. Hy het dan die wonderlijke vermoë om die Oude Testament te vat en te koppel aan die Nuwe Testament, en ons te herinner daaraan dat ons nog altyd allemaal saam die nageslag is wat onder die vlerk van die Here ingetrek is, en ons lees het vooral in Galasiërs 3 en kom ons lees van vers 7 af. Julle verstaan dat dit die wat uit die geloof is, hulle is kinders van Abraham. Dit is mooi, dat is ons sommer klaar nie. Ja, die wat uit die geloof is kinders van Abraham. En die skrif wat vooruit gesien het, dat God die heidene uit die geloof sou regverdig, het vooraf van Abraham die evangelie verkondig met die woorde, in jou sal al die volke geseën word. Sodat die wat uit die geloof is geseën word, saam met die gelowige Abraham. Want allemaal wat uit die werke van die wet is, is onder die vloek. Want daar is geskrywe, vervloek is elkeen wat nie alle, bly by alles wat geskryf is in die boek van die wet, is om dit te doen. Op die einde van die dag is ons die nageslag van Abraham, allemaal wat die Here se naam aanroep. En soos Paulus het nou so prachtig sê, het beloof dat die heidene die boodskap sou kry, en of ons het nou wil weet, ons kom by die heidense nasies uit. Ons is nie jode nie. Ons was nie die deel van die oorspronklike gekieste volkie, wat hierdie wêreld moes voorberei vir die koms van die Here nie. Ons het agterna gekom, na Jesus gekruisig is en opgestaan het, was hierdie prachtige boodskap gevat na die verre uithoeke van die aarde, met Paulus het begin tot in Rome. Ja. En van daar af kan ek nou sê, was die genade ook na my kant toegekom en het my mense dit ook gehoor. So ons is deel van daar die heidense volke. En toch beloof Paulus vir ons dat daar die verbond wat die Here met Abraham aangegaan het, is met die volle nageslag van Abraham van die geestelike Israel. Allemaal wat sy naam aanroep, allemaal wat onder sy vleuel skuil, val onder daar die verbond. Dit is 'n wonderlike kostbare geloof. Ek wil net geweet, dit bevestig, dit wat Tannie gesê het, en ek wil dit in die Bybel uit bevestig. Ons het nou net Genesis 12 gelees, die eerste paar verse, maar in vers 7 van hoofstuk 12, kom die Here weer na Abraham toe. En hy kom na hom toe en hy geef hom 'n belofte en hy sê, aan jou nageslag gee ek hierdie aan, hierdie land. So, dit is, soos wat Paulus dit bevestig in die Nuwe Testament, was hierdie belofte gemaak, nie net aan Abraham nie, maar was ook gemaak, omdat Abraham gehoorsaam was, aan sy nageslag, kan deel hê van daardie belofte. Jo, dit is baie mooi. Ons moet toch net onthou hoe belangrik het is om gehoorsaam te bly, ja. En om getrou te bly, want daar gaan 'n rede wees, hoekom ons nie saam met die Here die ewigheid kan ingaan. En het sal nie die Here se skuld wees. Sal nie die Here se skuld wees nie, soos jy net al gesê het, die Here tree nie weg nie, ons
tree weg. Ja. Maar die ek is, is altijd daar. Ja. Amen. En wanneer ons twijfel, dan sê jy, ek is. En dit is die getuienis wat ons moet gee. Wanneer ons in moeilike situaties kom, dan sê jy, ek is almagtig genoeg, ek is El Shaddai, ek kan jou verander. Maak die saak in wat se put van donkerheid jy lê nie. Ek kan jou verander, want ek is El Shaddai. Dan kom die Here verder en sê vir jou, ek is die God wat met jou een verbond wil sluit. Ek wil hê, jy moet in my verbond inkom. Want dan gaan ek jou seën, as jy net by my bly. En dit is die mooiheid van die verbond, wat die Here met ons aansluit. En soos jy nou gesê het, hierdie verbond is nie net vir die mense met wie dit aangegaan het. Dit is ook vir hulle nageslagte. En daarna jy dit so mooi uitgebring, deur vir ons Galasiërs te lees, dat hierdie nageslag is nou geestelike Israel. Dit is nou ons wat die Here volg. Met ander woorde, die verbond wat die Here met ons aangegaan het, het hy dalk met die persoon aangegaan van Abraham. Ja. Maar hy dan verbond met ons. Ons is nie slechter af as wat Abraham was nie. Ja. Nee, die selfde woorde is op ons van toepassing. En kykers, ons wil julle nooi om weer eens, as jy dan so'n bietjie wegbeweeg het van die Here af, beweeg nader aan hom. Hy is nog steeds daar. Herbevestig die verbond wat hy met jou en met my aangegaan het. Sal hy weer eens hernie, maak nie saak wat ons gebeur het nie. Wat hy is, ek is. Wie gaan vir ons afsluit met die gebed? Kom ons sê die woord. Dank, lieve Heer, dat U ons almagtige God en hemelse Vader is. Dank dat U een God van liefde is. Dank dat ons naar U toe kan terugkom. U hou altijd die verbond. U hou die belofte. Ons draai ons rug op U. Heer, ons sê vir U jammer en vergewe ons waar ons rug op U gedraai het. Heer, maar dank dat U ons weer aanvaar. Gesê, dis oké, my kind. Tel jou op. Lieve Heer, dankie dat Jesus aan die kruis vir ons sonde gesterf het, dat ons kan deel hê van daardie belofte wat U aan Abraham gemaak het. Heer, vanoggend wil ons net weer eens ons lewe voor U gee en sê, Heer, hier is ek. Vat my waar ek is. Tel my op. Heer, ek wil vir ewigheid saam met U spandeer. Heer, ons bid hierdie ding nie, want ons het verdien nie, maar net in Jesus naam alleen. Amen.